Percival Young en Anthony van der Merwe was daar in die hitte van die stryd. Die gewelddadige plaaswerkerstaking in die Wes-Kaapse vrugtebedryf het op De Doorns en verskeie ander Bolandse dorpe oorgekook. Die stakende werkers het groot ontwrigting veroorsaak, soos die versperring van die N1 hoofweg buite die dorp. How can you come to this hearing? Genoeg is genoeg. Hulle was ongelukkig oor die minimumloon waarop hulle moes oorleef en dit het landwyd opslae gemaak. Die stakings het gelei tot reuse verliese in die sagte vrugtebedryf. Daar was verskeie inskrywings vir Izetelo toekennings van die druk, radio en TV-media wat ook 'n hele paar oorseese inskrywings insluit. Die beoordelaars was veral beïndruk met die Afrikaanse inhoud en die gebalanseerde manier waarop eNuus se verslagspan die onluste en stakings gedek het. Ja, dit is eintlik baie lekker. Ek voel geëerd om hierdie toekenning te kry. Ek dink in ons werk is dit baie belangrik om feitelik korrek te wees, om 'n gebalanseerde storie elke dag uit te sit. Ek dink mense verwag altyd dat jy albei kante van 'n storie vertel en dis wat ons altyd poog. Maar bo en behalwe is ek vreeslik dankbaar vir eNuus wat altyd vir ons hierdie platform skep om altyd mense se stories te vertel. As 'n kameraman is dit natuurlik vir my ongelooflik om so 'n toekenning te kry. En as jy buite in die veld is, doen jy nie altyd die tipe werk om toekennings te wen nie, maar dit motiveer jou net soveel meer om mense se stories op kamera vas te lê en dit vir die kyker by die huis te gee.